Geliefdes, baie, baie, baie hartelike en een warm verwelkoming by vandagse volksbijeenkomst. Ja, die winterkie is bezig om nader te sluip, maar ek weet dat elkeen van ons wat vanmorgen hier is, kom sit hier so met een warm gevoel in die hart. En dis wat vir my saak maak. Jy weet, dit is vir my so wonderlik om te weet, dat ons verlosser en saligmaker nog steeds op die troon sit. Jy weet, ons is somtijds geneig om te dink dat daar het soveel dinge gebeur en daar het soveel dinge verander en hy is nie meer in plek nie. Nee, hy is nog steeds 100% in beheer. Ons moet nie die oog verloor nie, hy is die waarmaker van sy woord. En hy sê vir ons, hy kan nie lieg nie. Wat hy gesê het, sal so wees. Soos altyd is het vir my groot voorreg om die suiwer, ongesierde brood van Vader Yahweh aan u wat sy volk is te kom bedien. Dis vandag die 24ste April en ons heerlik saam in die Witbank gemeente. Mag Vader Yahweh vandag sy woord aan die harte seën en die hoofde salf met salfolie vanuit sy troonkamer. Die tema van vandagse aanbieding is nie lekker nie. Afgoderij op volspoed. Afgoderij op volspoed. Dit is uit die aard van die saak nie aangename thema om te bedien nie, maar u en ek kan nie anders as om by die suiwer woord van Vader Yahweh stil te staan nie. Geliefdes, ek wil toch op een baie sagte manier vir u vra om my nie te stenig oor die woord wat ek vandag op u gaan bedien nie. Ek het echter geen ander keuse as om die woord reguit te sny, as gevolg van dit wat alles in die land aangaan, en waarmee groepe besig is nie. Daar is ernstige dwaling aan die orde van die dag, en dit word voorgehou vir die waarheid. Ek bring vandag Vader Yahweh se suiwer woord na u toe. En u weet, dat hierdie woord van hom sny tussen murg en been. Dit is nie my woord nie, maar wel die woord van Vader Yahweh. My bedoeling is ook nie om enige persoon te kwes of seer te maak nie. Ek wil graag Vader Yahweh se saak op u ore neersit vanmôre. En ek wil u roep tot getuies van sy woord. Die woord wat hy gespreek het, sal so wees. Niemand sal of kan dit verander nie. Ja, daar word baie beslis ernstige pogings aangewend om sy woord te verdraai, om die mens en of die afgoderij, die dwaling ter wille te wees. Want een ek weet mos, dat die waarheid altyd sal seëvier. Dat die waarheid na die oppervlak sal kom, ongeag die omstandigheid. Daar is ongelukkig baie van ons volksgenote wat op 'n sleeptou geneem word met ingesierde woord. Ingesierde woord wat op hulle bedien word deur die valse profete. Dit word op hulle bedien vir die waarheid. Daar is menige voorbeelde wat genoem kan word, soos byvoorbeeld die totale mistasting aangaande die besnydenis. Huweliks bevestiging oor die kleergrens heen word nou gewettig en word nou as korrek vertaal en verklaar deur die kerke, solank hy 'n gelowige is. Die Satan glo ook. Die kerk is nou die plek
in die plek van Israël, want die volk Israël het nou tot niet gegaan. Sê wie? Sê hy nie vir ons, zolang as wat die son, die maan en die sterre daar is, en die see bruis, sal hierdie volk bestaan nie. Ek sien nog die son daar buiten, dis een bietjie bewolk, ek stem saam. Maar ek sien die see nog steeds bruis. En ek weet, sy volk bestaan nog steeds. Ons stem toch saam dat die Almachtige wat ons aanbid, is die Almachtige van Isaac en Jacob. Hy wat nooit alleen oor sy lippe sal laat gaan nie. Hy wat ook nooit sal en kan verander nie. Hy wat ook nie grys areas het nie. Hy is die Alpha en die Omega, die begin en die einde. Daar kan ook geen verandering aan sy raadsplan met hierdie volk gemaakt word nie. Daar word hoeveel pogings aangewend om dit te verander. Dit sal op die grond val. Dit sal nie suksesvol wees nie. Al lyk die omstandighede soms asof dinge uit beheer is, weet ons nog steeds verseker dat Vader Jahwe ten volle in beheer is. Hy is nog ten volle op koers waarin hy wil met hierdie volk. Geliefdes, afgoderij is aan die orde van die dag en dit wil wanneer het vanuit die menselijke oog beskou word, lyk asof die Satan beheer oorgeneem het. Beheer oorgeneem het van hierdie skepping en die volheid daarvan. Ons moet echter nie die oog verloor dat alhoewel die Satan machtig is, is hy nie almachtig nie. Wanneer ons gaan kyk na die destydse volk van Israël en waarom hulle so lank in die woestyn rondgetrek het, dan moet ons gaan kyk wat die rede daarvoor was. Wanneer ons 'n bietjie in diepte gaan studie doen, dan kom ons achter dat hierdie volk was ook besig met afgoderij, hierdie volk was ook besig met vermenging, so met ander woorde, dit was 'n suiweringsproses. Dit beteken, dat die volk eers op daardie wyse gesuiwer moes word. Net so kan die vraag ook gevra word, maar waarom moes daar 'n vloed oor die aarde kom? Weer eens, wanneer ons in diepte daarna gaan kyk, dan bevind ons, dat ook dit was 'n suiweringsproses. Die volk het verbaster, die volk het vermeng. Ons kan nou verder gaan en vra, hoe verskil die hedendaagse toestand van die toestand van daardie tyd? Sien ons enige kenmerkende tekens? Is daar wel 'n verskil? Of is die volk weer op dieselfde plek vandag? Indien die volk dan weer op 'n soortgelyke plek is, dan kan die volk mos verwag om weer 'n suiwering te ondergaan, nie waar nie. Ons erken en bely dat die boervolk 'n gelowige volk is. Die vraag wat egter vanoggend gevra moet word, is of die volk Vader Jahwe alleen aanhang en of sy wydsbeen staan. Dien sy hom alleen of staan sy wydsbeen? Die volk is geroepe om een afgesonderde volk te wees. Vader Jahwe het haar geroep en gesê, wees heilig, want ek is heilig. Heilig, soos wat een ek reeds weet wat afgesonderd beteken. Omdat die Adam na die beeld en die gelykenis van Vader Jahwe geskape is, beteken dit dat sy vlekloos geskape is. Daar is niks het verkeerd in haar gebou gewees met die skepping nie.
Zij was vlekloos. Ons moet onthou en hierdie oogpunt verloor, dat hierdie volk is geskapen volgens sy gelijkenis. Hoeveel waarschuwings moet Vader Yahweh nog rig aan hierdie volk? Sien die volk nie die waarschuwings raak nie? Of denkt zij vandaag dat die Bijbel een storyboek geword het? En dat het net handel oor die verlede en wat die geschiedenis gebeur het in daardie tye? Geliefd is die woord van Vader Yahweh, bly vars. Dit bly vars en die geschiedenis herhaal hom weer van tijd tot tijd. Die geschiedenis herhaal hom weer. Dit is soos een wiel wat vandaag op een punt is en oor een sekere tijdperk gaan hy draai en hy gaan weer oor een tijdperk by diezelfde punt uitkom. Ek hou vir jy voor, Prediker 1 vers 9. Hy sê vir ons, wat gewees het, dit sal daar weer wees. En wat gebeur het, dit sal weer gebeur. En daar is glad niks niets onder die son nie. Prediker 1 vers 9. Maar hoe sê die woord vir ons? In die mond van twee getuie staan die woord vast. Kom ons toets om. Prediker 3 vers 15. Alles wat is, was alreeds. En wat sal wees, was alreeds. En Vader Yahweh soek weer op wat verby gegaan het. In die mond van twee getuie staan my woord vast. Ek wil net graag daar by snij. Prediker 3 vers 14. Ek het ingesien dat alles wat Vader Yahweh doen, vir ewig sal bestaan. Daar kan niks bygevoeg, en daar kan niks van weggeneem word nie. En Vader Yahweh het so gemaak, dat hulle moet vrees voor sy aangesig. Weer eens die woordjie vrees, om heilige ontzag te hê vir Vader Yahweh. Geliefdes, kom ons kyk na die profeet Habakuk. Wat het hy gesê aangaande die geweld en die onreg? Ons begin by Habakuk 1 vanaf vers 1. Wanneer ons kyk na die opskrif van hoofstuk 1 van Habakuk, dan sien ons, daar is geskrywe geweld en onreg in die volke wêreld. Hoe dink jy stem dit ooreen met die huidige toestand waarin die boervolk hom bevind? Habakuk 1 vers 1. Die Godspraak van Habakuk, die profeet, wat die profeet gesien het. Hoe lang, hoor sy hart, hoe lang, o Vader Yahweh, roep ek om hulp. Maar u hoor nie. Skreeu ek tot u geweld. Maar u help nie. Waarom laat u my onreg sien en aanskou u die moeite? Ja, verwoesting en geweld is voor my oë. En daar is stryd en twis begin. Daarom verloor die wet sy krag. En die reg kom nooit meer tevoorskyn nie. Geliefdes, u moet mooi luister. Wat sê die profeet Habakuk hier? Hy bevestig onomwonde vir ons, dat die wet sy krag verloor het. Hoe lyk ons regstelsel op hierdie stadium? Is het nog enigszins een regverdige regstelsel? Kan een mens die regstelsel vandag vertrou en jou beroep op een regverdige verhoor? En dan gaan hy voort. Want die goddelose omsingel die regverdige, daarom kom die reg verdraai te voorskyn. Hoor u geliefdes, die goddelose omsingel die regverdige,
Dis mos precies wat in die orde van die dag is. Dit het tot gevolg dat die skelm vandag vry op die straat rondloop. En die onskuldige by die spit af. Die regverdige is die slegste daaraan toe en word vandag die skuldige party gemaak. Hoor vanaf vers 5. Vader Yahweh aan die woord. Aanskou onder die nasies en merk op en staan verstom. Verstom, want ek gaan iets in julle daar doen wat julle nie sal glo as dit vertel word nie. Want kyk, ek gaan die Galdeërs opwek. Daar die kwaai en onstuimige nasie wat trek deur die wydtes van die aarde om wonings in besit te neem wat aan hom nie behoort nie. Verskrik en gedig is hy, van homself gaan sy reg en hoogheid uit. Met ander woorde, geliefdes, hulle neem eie reg in hande. Vers 8, en vinniger as luipers is sy perde en gouer as aandwolwe, en op 'n galop kom sy ruiters, ja, sy ruiters, van ver kom hulle aangevlieg, net soos 'n arend wat op sy prooi neerskiet. Geliefdes, ons weet dat daar baie foute met die vertalings ingeslyp het, en baie keer is daar vir ons 'n meer akkurate vertaling in die King James, veral die King James 1611. Ek wou graag vir die King James, die gedeelte uit King James voors, wat hy sê, their horses are also swifter than the leopards, and are more fierce than the evening wolves, and the horsemen shall spread themselves, and the horsemen shall come from far. They shall fly as the eagle at Hastiff to eat. Maar ek sien hier by hierdie Hastiff, gee die concordantie nommer vir ons. Concordantie nommer 2363, dan gee die beskrywing as volg aan. A primitive root to hurry, figuratively to be eager with excitement and enjoyment. Geliefdes, dis mos 'n tweede natuur vir die tweevoetiges, nie waar nie. Wanneer 'n gebou byvoorbeeld aan die brand gesteek word, dan word daar gedans, 'n gebokspring met groot genot. 'N Virus mos vir hulle die mooiste ding om te aanskou, hoe alles vernietig word voor sy oë, waaraan hy niks gebou het nie. Habakuk 1 vers 9, hulle kom almal om geweld te pleeg. Die rigting van hulle gesigte is vorentoe, sodat hy gevangenes versamel verskoning soos sand. Het jy al gesien as hulle afstorm? En dan roep hulle, hier langs die kant, versamel hulle soos sand. Kom, kom saam, kom, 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 kom. Hulle het niks eers met die saak te doen nie, maar hulle kom saam. Geliefdes, ongelukkig is die King James in baie opsigte beter vertaal of meer verstaanbaar vertaal. Kom ons kyk wat sê vir ons in vers 9. They shall come all for violence. Their faces shall soup up as the east wind, and they shall gather the captivity as the sand. Weer eens moet ons gaan kyk, wat sê die konkordansie vir ons rondom gather, want daar is 'n verwysingsnommer, namelijk 622. Die concordantie beskryf hem as volg: together for any purpose, hence to receive, take away, that is to remove. Hulle wil net ontvang, en hulle wil net vat, wat nie hulle sin is nie.
Kom ons kyk net wat maak hulle met die presidente en ander owerstes wat oor ons aangestel was. Vers 10. Ook dryf hy die spot met konings en vorste is vir hom 'n belagging. Hy lag om elke vesting. Hy hoop grond daarteen op en neem dit in. Het hulle nie ons regering uitgelag nie. Hulle lag hulle nog steeds uit. Maak het nog steeds 'n belagging. Hulle maak 'n bespotting van die gesag wat oor ons aangestel was en mettertyd neem hulle algehele gesag oor. Vers 11, dan gly hy verby 'n wind en trek verder, maar word skuldig. Hy wie se krag sy God is. Maar ons moet oppas. Hy wie se krag sy God is. Maar God met 'n klein letter. Wie is hulle gode? Die voorvadergeeste en hulle beroep hulle self op hulle voorvadergeeste vir krag en vir hulp. Sommer nou die dag nog was daar op die groot stadions offers gebring vir hulle voorvadergeeste. Dis op TV gebeeldsend gewees. Vers 12, is u dan nie uit die voortyd nie, o Vader Jahwe? My almagtige, my heilige, ons sal nie sterwe nie, Vader Jahwe. Tot 'n strafoordeel het u hom bestel en oor rots tot 'n tigroede het u hom bestem. Geliefdes, ons moet mooi luister wat hier aan die gang is. Vader Jahwe, tot 'n strafoordeel het u hom bestel en oor rots tot 'n tigroede het u hom bestem. Kry ons lekker onder hulle gesag? Geniet ons dit? Is hierdie volk nog steeds vet en vry? U wat terrein is van oë om die kwaad aan te sien en die onreg nie kan aanskou nie. Waarom aanskou u die trouwelose? Swyg u wanneer die goddelose die verslind wat regverdiger is as hy? Geliefdes, hoor net, dit is amper asof hier 'n vinger gewys word na Vader Jahwe. Waarom aanskou u die trouwelose? Swyg u wanneer die goddelose die verslind wat regverdiger is as hy? Hoeveel boere en boervroue is daar nie al doodgemaak nie? So maak hy dan mense soos visse van die see, soos kruipende gedierte wat geen heerser oor hulle het nie. Geliefdes, hierdie boervolk is vandag, soos ons hier sit, heeltemal herderloos. As ons die Vader Jahwe se hand volg nie, wie volg ons? Het al ooit een man opgestaan wat die hele boervolk bymekaar gebring het? Ek praat van die hele boervolk bymekaar gebring het. Tot vandag toe is hierdie volk verdeeld. Hy trek hulle almal op met die hoek, sleep hulle in sy net en vergader hulle in sy seën. Met ander woorde, tot sy voordeel. Daarom is hy vrolik en juig. Jy moet daarop let, dat hierdie sy, waarna verwys word, met dit klein letter S gespel word. En dan volg die vers met, daarom is hy vrolik en juig. Hulle juig oor hierdie mense wat doodgemaak is. Hulle jubel daaroor. Hulle dans daaroor. Hulle hou partytjies daaroor. Hierdie volk is waaragtig vandag in 'n vangnet vasgevang, waaruit sy by haarself nie kan ontsnap nie. Terwyl die trawante van die teestander
juig. Daarom offer hy aan sy net en laat rook opgaan vir sy seun. Hulle is mos lief om die rook te maak. Steek die vuur aan die brand vir hulle voorvadergeeste. Want deur hulle is sy aandeel vet en sy spys weelderig. Jy moet mooi luister. Want deur hulle is sy aandeel vet en sy spys weelderig. Daar word geld op 'n bottel drank gespandeer wat amper gelykstaande is aan die prys van 'n huis. Hande word gewas met duur drank wat sommer net so in die grond in vermors word terwyl hulle hande was onder dit. Die duurste kosse word vir hulle bedien. Die hulle wat nie eens met 'n mes en 'n vork kan eet nie. Sal hy daarom sy net uitskit en gedurig deur nasies doodmaak sonder verskoning. Het jy opgelet hoe wreed hierdie tweevoetiges kan wees in daai oë van hulle, die manier waarna hulle kyk? Dit is alom bekend op watter wyse die boere uitgemoor word. Ek het nie nodig om dit vir u in besonderhede te vertel nie. Daar is pas weer hierdie week 'n boer en sy vrou vermoor en hulle huis in die brand gesteek. Terwyl hulle eie seun besig was om die brand te blus, het hy nie besef dat sy ma en sy pa is binne in daardie vuur verbrand, onherkenbaar. Geliefdes, dan wil ek ook graag ter bevestiging vir die Jesaja 1 voorhou. Dit handel onder andere oor die gesig wat Jesaja gesien het. En weet jy wat beteken die woord Jesaja? Die woord Jesaja beteken Vader Jahwe sal red. Jesaja 1 vers 1. Die gesig van Jesaja, die seun van Amos, wat hy gesien het met betrekking tot Juda en Jerusalem in die dae van Issia, Jotam, Agas en Hiskia, die konings van Juda. Hoor o hemele en luister o aarde, want Vader Jahwe spreek. Hoor hierdie tweede gedeelte van hierdie vers. Ek het kinders groot gemaak en verhoog, maar hulle het teen my oortree. 'N os ken sy besitter en 'n esel die krip van sy eienaar. Maar Israel het geen kennis nie, my volk verstaan nie. O my boete, my sis, hoor net hierdie geweldige aanklag teen die volk. Selfs 'n esel weet waar hy kos ontvang, namelijk in die krib van sy eienaar. Geliefdes, hierdie boervolk het Bybel in die hand, Vader Jahwe verloon, en het die suiwer ongesuurde brood, wat Vader Jahwe is, verruil vir ingesuurde brood. Ingesuurde brood, wat deur die valse profeet op haar bedien word. Die groot seer in verband met hierdie toestand is die feit dat Vader Jahwe dit self geproklameer het, dat hierdie kosbare volk dit so wil hê. Kan jy vir jouself indink? Die volk wil hierdie toestand so hê. Dit klink vir ons, as ons in ons eie gedagtes dink, klink dit totaal en al onmoontlik. Hoe is dit dat die volk het so wil hê? Ek sien u kyk vir my met groot oë. Ek hou vir u voor.
Jeremia 5 vers 30 en 31. Een ontzettende en afschuwelijke ding het in die land gebeur. Die profete profeteer vals en aan hulle sy oefen die priesters mag uit. En my volk wil dit graag so hê. Jeremia 5 vers 30 en 31. Maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Geliefdes, ek vra die vraag met die diepste deernis in my hart. Wat gaan hierdie volk doen aan die einde daarvan? Ek gaan voort met Jesaja 1 vers 4. Weer die sondige nasie, die volk swaar van skuld, die geslag van kwaaddoeners, die kinders wat verderflik handel, hulle het Vader Jahwe verlaat, die Heilige van Israel verag, hulle het agtertoe weggedraai. Waar wil julle nog geslaan word, dat julle voortgaan met af te wyk? Die hele hoof is siek, en die hele hart is krank. Van die voetsool af tot die hoof toe, is daar geen heel plek aan nie. Maar wonde en kwesplekke en varshoue, hulle is nie uitgedruk of verbind, of met olie versag nie. Geliefdes, hoor vers 7. Julle land is 'n wildernis. Julle stede is met vuur verbrand. Vreemdes verteer julle landerye in julle teenwoordigheid. En dit is 'n wildernis soos by 'n omkering deur vreemdes. Het ons land nie in vele opsigte in 'n wildernis verander nie. Dit gaan deesdae so erg, dat sommige teerpaaie selfs grondpaaie geword het. Vreemdes verteer die landerye. My liewe boet en sis, doen die selfie gins. Klim in die voertuig en ry van Witbank af Johannesburg toe. Kyk 'n bietjie daar aan die ander kant Delmas. Kyk 'n bietjie na daai Mielielande. Kyk 'n bietjie wat gaan daar aan. In die verlede was daar wagposte soos by die ou tydse weermag. Wagposte op die hoeke opgerig gewees. Waar daar wagte ingesit het om die milies in die land te beskerm. Hulle is verdryf daar. Gaan kyk vir jouself. Hulle ry deesdae met groot trekkers. Om daar die lande stop op die hoeke. Om daar die lande te beskerm. Dis die toestand waar ons aangekom het. Volksvreemdes. Kom oes eenvoudig wat hy nie gesaai het nie. En dan kom sit hy langs die pad. En dan kom koop die volk die mielies by hom. Soos daar deur boere reeds gerapporteer, dat aan die buitewyke van hierdie lande lyk dit na 'n fantastiese en 'n mooi oes. Verskoning. Dit lyk na 'n mooi oes. Maar stap 'n paar tree binne daai land in, binne daai rye mielies in. Dan is daar nie enkele kop aan daardie mieliestronke nie. Aan daai mielie niks. Nie een kop nie, hy is in die binnenkant, is hy kaal gepluk.
Alles is kaal gepluk. En net die mieliestronke staan daar. Vers 8. En die dogter van Sion het oorgeblei, soos 'n skelmpie in die wingerd, soos 'n slaapplekkie in die komkommertuin, soos 'n beleerde stad. Hierdie dogtertjie van Sion is net 'n klein handjie vol oor. Ons is 'n klein bietjie. Maar ek wil vandag vir u sê dat Vader Yahweh het nog altyd met die klein bietjie gewerk. Hy het nie met die groot getalle gewerk nie. Daar is maar 'n klein bondeltjie oor wat by Vader Yahweh se naam skuil. Jesaja 1 vers 9. As Vader Yahweh van die leerskare vir ons nie 'n klein oorblyfsel oorgelaat het nie, so Sodom sou ons geword het. Ons sou net soos Gomorra gewees het. Dit beteken dat hier dan ook niks van hierdie kosbare en afgesonderde volk sou oorgebly het nie. Geliefdes, hierdie volgende paar teksverse is skokkend en het my bitter diep getref. En ek weet dat het u op dieselfde manier gaan tref. Vers 10, hoor die woord van Vader Yahweh, owerstes van Sodom, luister na die wet van ons almagtige Vader, volk van Gomorra. Wat het ek aan die menigte van julle slagoffers? Sê Vader Yahweh. Ek is sat van die brandoffers, van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers. En ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of bokke nie. As julle kom om voor my aangezicht te verskyn, wie het dit van julle hand geëis? Om my voorhoofde te kom vertrap. Bring nie meer skyn heilige offergawes nie. Gruwelike reukwerk is dit vir my. Nuwe maane en sabbate, die uitroep van samekomste, ek verdra geen ongeregtigheid en feestyd nie. Op hierdie een kan ons byvoorbeeld dink aan Kersfees, Paasfees. Hoeveel paashase was daar sommer nou die dag in die tuin rond weggesteek vir die kleintjies? Waarmee is die ouers besig? Besig met verleiding van die kinders. Afgodery, Baal, aanbidding. Loof wat die gees. Al die feeste wat nie meer van toepassing is nie, maar wel deur groepe en kerke in stand gehou word. Julle nuwe maane en julle feestye haat my siel. Hulle is my 'n oorlas. Ek is moeg om dit te dra. En as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen. Soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees. Verdedig die saak van die weduwee. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê Vader Yahweh. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol.
as julle gewillig is. En luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word. Want die mond van Vader Jahwe het dit gespreek. Ach, hoe het die getroue vesting 'n hoer geword? Dit was vol reg. Geregtigheid het daarin vernag. En nou, moordenaars, weet u geliefdes van wie hier gepraat word? Die getroue vesting? Waar het die boervolk aanbid? By die kerk, by die klipkerk. By die klip en die hout. Ach, hoe die getroue vesting 'n hoer geword. Dit was vol reg, geregtigheid het daarin vernag. En nou moordenaars. Jou silwer het skuim geword, jou wyn is vervals met water. Jou vorste is opstandelinge en metgeselle van diewe. Elkeen van hulle het omkoop geskenke lief en jaag beloninge na. Aan die wees doen hulle geen reg nie en die saak van die weduwee kom nie voor hulle nie. Daarom spreek Vader Jahwe van die leerskare, die magtige van Israel, o wee, ek sal vir my voldoening verskaf van my teestanders en my wreek op my vyande. En ek sal my hand teen jou uitstrek en jou skuim soos met loog uitsuiwer en al jou looddele wegneem. En ek sal weer regters gee soos vroeër en raadsmanne soos in die begin. Daarna sal jy 'n stad van geregtigheid, 'n getroue vesting genoem word. Sion sal deur strafgerig verlos word en die van hom wat terugkeer deur geregtigheid. Daar sal verbreeking wees van die oortreders en die sondaars almal saam en die wat Vader Jahwe verlaat sal omkom. Want hulle sal in die skande kom weens die terpentynbome waar julle behaag in het. En julle sal rooi van skaamte word oor die tuine wat julle verkies het. Rooi van skaamte, ek dink ons almal bewus daarvan, die volk Israel bloos en raak rooi in die gesig. Want julle sal in die skande kom weens die terpentynbome waar julle behaag het en julle sal rooi van skaamte word oor die tuine wat julle verkies het. Want julle sal wees soos die terpentynboom waarvan die blare verdor en soos 'n tuin wat geen water het nie. En die sterke word tot vlas en sy werk tot 'n vonk en hulle sal al twee tesame brand sonder dat iemand uitblus. Geliefdes, ek sluit af met die volgende drie verse. Deuteronomium 16 vers 19. Jy mag die reg nie verdraai nie. Jy mag nie partydig wees nie. Ook mag jy geen omkoop geskenk aanneem nie. Want die geskenk verblind die oë. Luister mooi, die geskenk verblind die oë. As jy geskenk ontvang, dan kyk jy ander pad. Die geskenk verblind die oë van die wyse en verdraai die sake van die wat reg het. Esegiel 20 vers 39. Maar julle, o huis van Israel, so sê Vader Jahwe, gaan weg en dien elkeen sy drekgode. Maar hierna, sekerlik, sal julle na my luister en my heilige naam
nie meer ontheilig met julle offergawes en julle drekgode nie. Dan sluit ek af met Matteus 15 vers 9. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Amen.